My naam is Hannes Wessels, Bella Bella area, Limpopo provinsie, en ons wildbesigheid se naam waaronder ons Elfsputter dryf is Bospoort Safaris. En ons is geleë op Mabalingwe Natuurreservaat. Oupa het die plaas in 71 gekoop en hy het geglo die Vrystaat kan kom mielies boer in die Bosveld. Toe ontdek hy kudu's en vlakvarke. Is nie suksesvol, naderhand 'n beesplaas geword en eintlik hier in 88 is Mabalingwe begin deur my pa. En ons het eerste ontwikkelaars gewees wat 'n deeltitelskema op landbougrond in Suid-Afrika kon regkry. En dit was ons kaartjie om net vinnig uit te brei. Ons het binne die volgende 3-4 jaar daarna het ons uitgebrei tot 8000 hektaar. Ons is nou tans 9000 hektaar. Mabalingwe behoort nie aan een eienaar nie. Ons is 'n klomp privaat plase hier binnekant, hier soos deeltitelskemas, hier soos tyddeelskemas betrokke. En ons het saam 'n raad van direkteure gevorm wat die groter reservaat beheer bestuur. En dan die wild hierso besit ons maatskappy Bospoort Safaris, besit 50% van al die wild op Mabalingwe en natuurlik al die leeu's is ons in, dit val onder Bospoort Safaris in, want dit word apart in kampe mee geteel. En dan natuurlik ons is die outfitter wat die wildmodel wat ons het bestuur en hanteer. Ons is bevoorreg, ons het die groot wyf. Ons gaan net nie leeu's jag by ons nie, die res kan ons doen hierso. Ons gemiddeld per jaar wat ons afval is tussen 600 en 700 koppe. Ek kan dit onmoontlik alleen doen. So ons is oop vir buite-outfitters ook. Ek het tydig waar ons nou sit, is ek besig met 'n jag met 'n buite-outfitter. Aan die einde van die dag gaan dit vir ons oor, ek balanseer my kwota. Ons kry ons bedrag in en enige outfitter kan ons kontak. Ons het PH's wat privaat kliënte inbring ook en natuurlik ook ouens wat niks van jag af weet wat ook in kompansie ons kom op ons jag. So ons kuiters is basies hele industrie op die stadium.